julle allemaal weer te zien. Ons het al so baie geleer by Tim. Sjoe! Nou kom ons speel bykie een speeliekie. Ek gaan een appel aanstuur en dan sê julle wat liefde is. As julle by die huis is, kan julle een limoen of een bal of misschien ook een appel, enig iets wat rond is, kan julle aanstuur vir allemaal daar by julle. En elkeen wat dan die vruggie of die balliekie vashou, kry dan een beurt om te sê wat liefde is. Is julle gereed? Kyk, ek sal begin. Liefde is vriendelik, ja! Liefde is getrou, of liefde is getrouheid, mooi julle! Liefde is vrede, ja, ek hoor een paar van julle kry dit reg. Okay, dan, liefde is so groot woordjie. Ja, liefde is selfbeheersing. En vandag sin gaan oor, kom ons kyk of julle bietjie kan raai. Julle, onthou julle het ons het heel aan die begin het ons die laaste een gesê. Liefde is geduldig. Ja, nou kom ons gaan loof en prys vir Jesus met al die liefde en dan gaan kyk ons wat Tim doen vandag. Gered het is wonderbaar, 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 dat hy my gered het.
middag. Hallo Bidi. Ja, en ek is baie opgewonde vir vandag. Gaan ek uitgaan op 'n missie? Nee, maar Jiman het 'n belangrike missie vir jou. Gaan kyk maar eers na jou e-pos. O, lemoenskuifies, ek het 'n belangrike missie. Hallo Tim. Ek het gehoor dat jy 'n kode kan skryf. Ons moet asseblief vir Gigi se missie 'n geheime kode skryf. Bidi sal nou 'n boodskap vir jou gee. Wat jy moet lees en jy moet dit vinnig leer om te onthou wat, want dit gaan verdwaai na 'n paar minute. Wow, dit klink super cool! O, en nog een ding, dit moet vanmiddag nog klaar wees. O, lemoenskuifies, ek is so opgewonde, ek kan nie wag nie. Bidi, waar is my boodskap? Tim is opgewonde. Opgewonde, 'n gevoel van groot blydskap en gretigheid. Dit is 'n geheime missie, Tim. Ek dink jy moet sagter praat. Wow, dis super cool. Shh. Jammer, Bidi. Ek moet er dadelik begin werk voordat ek dit vergeet. Dit staan in Romeine 8 vers 25. Ons weet dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Al kan ons dit nog nie sien nie, wag ons geduldig totdat dit aanbreek. Kom ons sê dit nog een keer. Romeine 8 vers 25. Ons weet dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Al kan ons dit nog nie sien nie, wag ons geduldig totdat dit aanbreek. Kom ons gaan kyk of Tim geleer het om geduldig te wees. Geniet dit! Sjoe, hierdie is moeilik en vat so lank. Ek weet nie of ek dit kan doen nie. Tim is kwaad? Nee, Bidi, ek is nie kwaad nie. Ek is moedeloos. O, moedeloos. 'N gevoel van raadop en opgee. Ja, Bidi, dit is presies reg. Ek is raadop en wil opgee, want hierdie taak is baie moeilik. Ek dink nie ek sal op tyd kan klaar wees nie. Ek weet nie watter nut het hierdie in elk geval nie. Wel, Tim, ek dink dit is tyd vir die kodevers vir vandag. Romeine 8 vers 25. Ons weet dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Al kan ons dit nog nie sien nie, wag ons geduldig totdat dit aanbreek. Ek het geduld. Romeine 8 vers 25. Ons weet dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Al kan ons dit nog nie sien nie, wag ons geduldig totdat dit aanbreek. Ek het geduld. Hoe kan ek geduld hê in iets wat ek nie kan sien nie? Ek dink jy moet na jou missiegids gaan. Hallo maats. In vandag se Bybelverhaal gaan ons na die hele verhaal van Daniël kyk. Soos wanneer jy 'n legkaart bou en na die prentjie op die boksie moet kyk om die hele prentjie te kan sien. Joepie! Ek hou baie van puzzelbou. Hallo Abby. Die verhaal begin waar koning Nebukadneser Jerusalem aangeval het en oorgeneem het. Die beste jong mans was na die paleis geneem. Daniël en sy drie vriende was van die jong mans wat na die vreemde land moes gaan en in die paleis moes gaan werk het vir die koning. Die mense daar het anders te geleef en anders te geëet as waar Daniël en sy vriende gewoond was. Maar Daniël hulle het getrou gebly aan God en net die Bybelse kos geëet. Hulle het geweet dat God vir hulle sal help en beskerm. Hulle moes net geduldig wees.
Hulle het gevra om net groente en water te eet en hulle het self sterker en gesonder geword as al die ander jongmans. Een ruk nadat koning Nebukadneser een vreselijke droom gehad het, wat hom s'nachts wakker gehou het, het hy sy wijze manne gevra om hom te vertel wat die droom was en wat het beteken. Anders zou hy hulle doodmaak. Ek sou kwaad gewees het vir daai koning. Ja, maar Daniël het geduldig geblei en hy het gebid en hy het God vertrou om vir hom te wys wat die droom beteken. God het daardie nag alles vir Daniël gewys en hy kon vir die koning vertel wat die droom was en wat het beteken het. En almal se lewens is gered deur Daniël. Daniël was daarna een van die koning se gunsteling werkers. Net toe hulle dink alles gaan kalmer word, het die koning 'n groot goue standbeeld van homself gebou en beveel dat almal daarvoor moet buig. Daniël se drie vriende, Shadrach, Meshach en Abednego, het geweier om voor enige iemand behalwe God neer te buig. En toe is hulle in die vuuroond gegooi. Hulle het niks oorgekom nie, nie eers 'n haartjie op hulle kop gebrand nie. God het hulle op 'n wonderlike manier beskerm en gered. Dit is die God wat ons dien. Daar het nog baie gebeur waaroor ons nie eens gepraat het nie. Maar ons kan weet dat God altyd daar was en elke keer vir Daniël hulle gehelp het. Abby, kan jy nog onthou waaroor laas week se Bybelverhaal gegaan het? Ja, daai reis van 'n koning. Mooi Abby, jy het reg onthou. Ja. Die koning Darius het mos 'n reël gemaak dat almal hom moes aanbid. Anders sal hulle in die leeukuil gegooi word. Daniël was sy hele lewe getrou aan God en sou dit nooit doen nie. Daniël het nog steeds kalm gebly en tot God gebid. Die jaloerse mense het geweet en vir die koning gaan vertel. Die koning het gehou van Daniël en wou nie dit doen nie. Maar hy het geen ander keuse gehad as om Daniël in die leeukuil te gooi nie. Want hy het die reël gemaak en as hy die reël gemaak het, moes hy daarby bly. Maar die volgende oggend kom Daniël uit die leeukuil sonder 'n krapmerkie. God het 'n engel gestuur om die bek van die leeu te sluit en Daniël te red. Wow, dis awesome! Die leeu was so mak soos lammetjies. Net so, Abby. Hulle was so mak soos lammetjies. As ons terugkyk na die hele prentjie van Daniël, sien ons dat hy deur sy hele lewe getrou aan God gebly het en wie hy was. Hy het die hele tyd Jesus se liefde gewys en hy was altyd getrou. En hy het altyd selfbeheersing gehad en vrede en geduld. Omdat hy geweet het, hy kan altyd op God vertrou. Baie dankie, Tannie. Ek sal altyd die story van Daniël onthou. Ag my goedheid, dit is presies wat Daniël gedoen het. Daniël het geglo dat God in beheer was, selfs al kon hy dit nie sien nie. Hy was dwars deur sy lewe geduldig omdat hy in God geglo het en in God se groter plan. Sjoe, dit is ongelooflik. Ek het geduld. Ek het geduld. Ek het dit gedoen, Bibi. Ek is betyds klaar. Bibi, sien? Tim is klaar. En Tim is nie meer moedeloos nie. Ja, Bibi. Ek is tevrede om te doen wat aan my gegee word. En met geduld sal ek reg kry wat ook al moeilik vir my is. Tevrede. In 'n toestand van geluk. Bereid om iets te aanvaar. Ek dink Tim het goed gevaar. Dankie, Bidi. Ek is trots op myself. Tim, sjoe,
dankie en baie geluk. Jy het daar die gekodeerde boodskap net betyds vir my gestuur en dit het my lewe en die lewe van 6 ander agente gered. Wel gedaan, Tim. Ek dink jy sal 'n baie goeie agent wees. Dankie, Biddy. Ek is 'n agent van verandering. Ek is 'n seun van God die Vader. Ek sal luister en doen wat die Heilige Gees van my vra. Ek sal lewe om God se liefde vir al hierdie mense te wys. Ek sal die verandering in hierdie wêreld wees. Ek is 'n agent van verandering. Sjoe julle, dit was ongelooflik. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek wil beslis 'n agent van verandering wees. Of hoe, wat sê julle? Ja, nou as jy ook een wil wees, staan saam met my en dan sê ons allemaal saam die agentverklaring op. Is julle gereed? Ok. Ek is 'n agent van verandering. Ek is 'n seun of dogter van God die Vader. Ek sal luister en doen wat die Heilige Gees van my vra. Ek sal lewe om God se liefde vir almal te wys. Ek sal die verandering in hierdie wêreld wees. Mooi. Ek is 'n agent van verandering. Mooi julle. Nou laat ons almal nou saam vir God aanbid met alles in ons. En mag julle altyd onthou wie God julle gemaak het om te wees. Nou kom ons gaan leef daai liefde van Jesus, van vriendelikheid, getrouheid, van vrede, van selfbeheersing en ook geduld. Bye bye, maats!